Môre maat, dis vandag donderdag en ons het 'n lang naweek wat voorlê, so ons het vandag nog net 'n lesie en dan gaan ons lekker rus en weer speel vir die naweek, fietsry, touspring, balspele, alles wat lekker is buite. Kom ons maak ons oogies toe en ons bid weer die Onse Vader. Onse Vader wat in die hemel is, laat u naam geheilig word, laat u koninkryk kom, laat u wil geskied, soos in die hemel, net so ook op die aarde. Gee ons vandag ons dagse brood en lei ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose, want aan u behoort die koninkryk en die krag en die heerlikheid. Tot in ewigheid. Amen. Hallo maatjies, dis Juffrou Lenet van Kompas Teater Akademie hierso. Ek gaan vandag 'n bietjie vir julle 'n balanstoertjie wys. Dit gaan jou 'n bietjie leer om te balanseer. As jy nie by die huis enige ander goed het nie, gaan ons jou nou 'n mooi toertjie wys. Hoe kan jy dit sommer net lekker speel by die huis? Jy gaan maak asof jy 'n fietjie is. So nou, hoe's 'n fietjie? En hoe is het dwergie, Ewan? Goed, wees vir my, waar is jou rechterhand? Waar is jou linkerhand? Goed, staan. Ek gaan tel tot by 10. Ek gaan kyk of kan julle tot by 10 staan. Goed, ek is hier daar om te sien, maar mama en papa gaan kyk of kan julle dit doen. Jy mag nie jou voetjie vasthou soos Ewan nie. Jy moet probeer om net jou beentjie op te lig. Goed, ons gaan nou begin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Goed, en nou op jou linkerbeentjie. 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wys gaf my, waar is jou rechterhand? Waar is jou linkerhand? Waar is jou kop? Waar is jou voete? Kom ons kyk of kan ons dit weer doen. Staan vir my op jou rechterbeen vir 5 tellings. 1, 2, 3, 4, 5, linkerbeentjie, 1, 2, 3, 4, 5, baie mooi. Hallo maatjies, dis Juffrou Lenet van Kompas. Ons gaan gaga bietjie vir jou wys hoe om bietjie beweging te doen, om bietjie julle grootspiere te oefen wat so lekker gerus het hierdie vakansie. Met hoepels. Ons het hoeveel hoepels geplant, geplap, gepak? 1, 2, 3, 4. En nou gaan so netjie vir ons met 2 bene spring in elke hoepel. Jap. En nou Ewan. Mooi, nou gaan Sonaitjie weer met haar rechterbeen spring in die hoepels. Mooi Sonait. Mooi Ewie. En nou gaan sy vir ons met haar linkerbeen spring. Maaikies, as jy nie 'n hoepel het by die huis nie, kan mama sommer vir jou sirkels teken of pak met enige iets. Geniet dit. Tata. Hierdie is ons 3-punt greep. Ons sê gewoonlik vir die maaikies, maaikies, pappa en mama sit voor op die, in die kar en jy sit agter.
Jij kan niet zo mama en papa voorzitten, want dat is gevaarlijk. En jy hou jou pen of jou potlood so naby aan die punt als moontlik vast. So dit is ons 3-punt greep. Hierdie greep tel dwars deur vir al die grepe wat ek nou gaan wys. Hallo maatjies, ons gaan nie veel verder lesies doen vir die week nie. Daarom het ek het goed gedink om vir mama en papa 'n paar grepe te wys van hoe om jou potlood en jou kruit en al daai goedjies vas te hou, sodat dit vir jou enig maklik gaan wees. Want as 'n mens te veel druk op jou handjies sit en jy hou nie jou kruit reg vas nie, dan kan jou handjies so moeg word, dan sit nie eers vir jou lekker nie. So kom ons wys gou-gou, ons leer vir mama en papa slim. Is dit reg? Goed. Ek gaan vir julle eerste die draaikruit wys en dan gaan ek vir julle die pritstaafie wys. Die pritstaafie gaan ek in die plek van 'n dik kruit wys vir die petergroepies. Mama, as die ou kleintjie dit nou regtig nie reg kry nie, dan kan ons dit nou maar los. Dit is met tyd wat dit gaan regkom. So elke dag 'n bietjie en op die einde van die dag gaan ons sukses behaal. Dankie vir julle samewerking. Tata. Mama en papa, die paar grepe wat ek julle nou gewys het, gaan dwarsteer vir die verfkwaste, die stokkies, enige iets wat hulle moet vashou om mee te kan skryf, kan die greep so lyk. Dan die kleintjies moet verkieslik met dik vetkruite en dik kruite werk. Dit is nou die Peter groepies, dan die junior groepies gaan bietjie dunner. Dit is nou die fisieklas en dan juffrou Wendy en my klasse. Namate hulle ouer word, gebruik hulle dan 'n bietjie 'n dikker vetkruit. Ag, 'n dunner vetkruit. Die kleintjies gebruik die dikkeres en hy word al hoe dunner namate hulle groot word. Dit is ons hulle gereed kry om te kan skryf vir skool. Dankie julle. Maatjies, dis vandag donderdag, dis die laaste dag van hierdie week. Dis 'n lekker lang naweek wat voorlê. As die nuwe week begin, is ons in die maand van Mei, wat dan nog 'n herfsmaand is, dis die laaste maand van herfs, en dan gaan ek weer vir julle lessies deurstuur. Julle moet 'n lekker naweek hê, julle moet lekker speel en lag en net alles doen wat lekker is. Maak gou ons oogies toe, dan gaan ons bid. Liewe Heer, dankie vir die wonderlike lekker week wat verby is. Dankie dat jy ons allemaal bewaar het. Dankie dat jy vir ons lief is. Dankie ook dat jy vir ons sorg. Here, gaan met allemaal wat daar buiten op die paaie is, wat moet werk en nie soos ons by die huis kan bly in veiligheid nie. Ons vra dit nie omdat ons het verdien nie, maar uit die groot en heilige naam. Amen.